Ek wil net sê vir al die mense wat in die gevangenis werk. Die week is die laaste lekker week, want dis oom Pieter Land van die Vryheidsfront. Oom Pieter is mos nou die minister. He's the minister of correctional facilities. They strip policing out. They should have left policing there. Oom Pieter sê hy saak reggemaak het. Love him or hate him. Now listen, I'm not a Freedom Front Plus guy, maar julle weet oom Pieter gaan hy ding regruk. Hey, oom Pieter lyk asof hy die kak vat, die man. Jy kan mos sien. Julle gaan sien. You see all these, oh my vriende, oh my friends at work in 'n gevangenis, oh hy bewaarders, oh Here, julle gaan deur fitness test gaan. Oor 6 maande gaan jy sien hoe lyk hulle. Skraal! Almal is maar. Sien jy, hy wat die gevangenis TikToks is verby. Julle moet klaar kyk in hy TikToks. Is verby, oom Pieter is op pad. Oom Pieter is op pad. Hy's maklik nog. Wie ek sê nog 'n week, oom Pieter is vanoggend al op pad na 'n tronk toe wat hy wil regruk. They must leave policing also. They should have given to oom Pieter 6 maande Joburg safest city in the world headlines globally. Oom Pieter gaan nie nonsens wat nie. Oom Pieter kom met die oorlog, kom met die weermag het. Oom Pieter ken van dissipline. Hy lyk soos 'n natskei onderwyser of houtwerkonderwyser. Hy begin met die lat. Dissipline. Nee, het gaan nee. Ooh.